Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal, besig om te kyk na die drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 5, die oordeel se goeie nuus vir 22 tot 28 April. Ons geheueteksvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 7. Dit lees soos volg. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7, ek lees weer. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg ons het om die lesie saam te bespreek. Mag U Gees ons lei en die woord in ons oopmaak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons les saam met SSL. Ons het weer vir Wiets saam met ons. Wiets, baie dankie dat jy saam met ons die lesie bespreek hierdie week en vandag ook. Baie dankie vir die voorreg om hier te kan wees, oom David. Dankie ou Wiets man, ek waardeer dit opreg. Kom ons gaan kyk dan na vandag se les. Ons is by Vrydag 28 April en ek wil vir diegene wat nog nie 'n lesboekie het nie, wil ek julle net aanmoedig. Die lesboek is beskikbaar op PDF-vorm op ons webtuiste sabbatskoolles.weebly.com. Jy kan dit ook op ons Facebook blad kry. Gaan soek maar net op Facebook Sabbatskool les. Die skakels is wel in die beskrywing hieronder van hierdie video. Gaan kry dit gerus daarso. Jy kan dit dan download en jy kan selfs op die foon kan u dan hierdie lessies kyk, deurlees. U kan ook ons WhatsApp audio groep by aansluit, waar u dan ook die les in audio gaan kry, hierdie besprekings wat ons het, wat baie min data gaan vat, iets soos 8 megabytes of so ietsie, wat u daar kan download en ook dan kan luister na die les, vir die van u wat nie soveel data het om die video's te kyk nie. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. En vraag vir bespreking, ons het drie vraag. Die eerste vraag sê, watter uitwerking het hierdie wete dat die uur van sy oordeel het gekom op talle se lewens? Om eerlik te wees, nie eintlik veel nie, of hoe? Hoe kan ons hierdie toedrag van sake verander? Weets? Ja, op die stadium het die meerderheid van die wêreld, het dit nie 'n groot impak nie. Want alhoewel hulle weet dat alles wat hulle doen, word in die boeke opgeskryf in die hemel, dat hulle mislei word deur ander afgode soos geld en rykdom. En dit is ons, die oorblyfsel, se werk om hulle wakker te maak en die drie engel boodskap te versprei aan hulle. Amen. Dit is baie waar. En ons het 'n verantwoordelikheid. Daar's baie mense wat nie weet dat die oordeel gekom het nie. Daar's baie mense wat nie 'n klou het nie, as ek dit so kan stel. En ons het 'n verantwoordelikheid. Jy weet Wiets, dit praat van hierdie drie engele, en ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg. Dan sê hy, nou was 'n tweede engel wat hom volg, dan was daar 'n derde engel, nog 'n engel. Hierdie drie engele, die Koine-Griekse woord is angelos, en dit gaan nie letterlike engele wees wat in die lig vlieg nie. Daar praat van mense wat hierdie boodskap moet uitdra. So hierdie boodskap wat hierdie engel angelos sê, dit is 'n groep mense wat dit gaan uitroep, hierdie boodskap, wat gaan sê die uur van sy oordeel het gekom. Met ander woorde, ons moet daai boodskap verkondig. Ons moet vir die wêreld sê die uur van God se oordeel het gekom. Dis ons deel in hierdie verlossingsplan wat God vir ons gegee het. Kom ons kyk na vraag 2. Vraag 2 sê, waarom is die oordeel nie slegte tyding nie, maar in der waarheid goeie nuus? Bespreek die volgende in klastyd. Jesus se rol in die oordeel ten gunste van ons. Hoe motiveer dit 'n mens om aan hom getrou te bly met die wete dat ons slegs deur sy soendood en middelaarskap verlossingshoop het? Wets? Dit motiveer ons die feit dat Jesus klaar vir ons sondes betaal het en dat ons nie hoef bloed te sweet en deur al die pyn en lyding te gaan wat Jesus deurgegaan het nie. Ons is absoluut afhanklik van Jesus. Absoluut. En die feit dat ons hierdie wete het, dat Jesus die prys betaal het, en die feit dat ons weet dat, ons weet nou vandag al wat die einde gaan wees. Nee, dit is soos
om een roman te lezen of een goede boek te lezen, een oorlogboek te lezen, maar je weet al reeds wie die oorlog gaan wen. So kan ons in hierdie openbaring, in hierdie boodskap van die uur van die Here se oordeel, kan ons sien dat hy het reeds die oorwinning behaal en hy gaan die oorwinning behaal en die oorwinning gaan aan ons gegee word. Wat Jesus se offer wat hy vir ons betaal het, as ons het aanneem en hom aanneem as ons verlosser. Wat een beter hoop kan ons nie hê as in daardie verlossingsboodskap nie. Ons het die oorwinning, dis aan ons beloof, as ons net aan die Here vashou. Dit voel baie keer asof ons dinge van hierdie wêreld moet opsê, dinge waarvan ons hou, maar eintlik sê ons niks op nie, maar dit wat ons gaan kry, in plek daarvan, die nuwe hemel, nuwe aarde, die ewige lewe en alles wat daarmee gepaard gaan, dit hier op die aarde weeg nie eens naaste by op teen dit wat ons gaan beerf nie. Dit gaan die moeite werd wees, en dit is die moeite werd. Kom ons kyk na vraag 3. Vraag 3 sê, bepeins op niet die idee dat die oordeel een openbaring van Godse karakter aan die heelal is. Hoe past dit so juist in by die hele scenario van die groot stryd? Ek wil net hierdie vraag weer lees. Bepeins op niet die idee dat die oordeel een openbaring van Godse karakter aan die heelal is. Hoe past dit so juist in by die hele scenario van die groot stryd? Weets, wat sal jy sê? Met die oordeel kan ons duidelik sien wie is die goeie kant en wie is die slegte kant. En met Godse karakter en sy regverdigheid in die oordeel kan ons duidelik sien dat hy die goeie is. En ja, en natuurlik die duiwelse aanklag was teen Godse karakter gewees. Jy weet, daar is ons baie gevalle waar daar 'n man en 'n vrou is, die huwelik werk nie uit nie. En dan moet hulle nou opbreek. Hulle moet nou egskeiding kry. Volgens hulle, ek glo natuurlik nie in so iets nie. Maar in die Bybel glo ek nie in so iets nie. Nie regtig nie. Maar in elk geval, dis 'n bespreking vir 'n ander tyd. Hulle breek op. En dan kry jy soveel keer dat die een spiteful wil wees teenoor die ander ene. En die beste middel om te gebruik om mekaar by te kom is wie? Is die kinders. En ons as mens staan in die middel van hierdie groot stryd tussen God en Satan. En die Satan gebruik ons om God by te kom. Hy gebruik ons en hy beïnvloed ons dat selfs mense sê God is onregverdig, God is wreek, God is 'n tiran. Hoeveel mense sê dit nie wat nie in God glo nie? Dit is gevolg van die invloed van die duivel. En daai invloed het in die hemel ook toegepas, soveel so dat hy 1/3 van die hemelse engele met hom saamgesleep het. En die karakter van God basies swart gesmeer het. En hierdie oordeel gaan die karakter van God openbaar dat die duivel het leuns vertel. God is regverdig. God is opreg. God is liefde. Want alles wat in die duisternis is, gaan oopgemaak word. Selfs die duivelse boek gaan oopgemaak word. En allemaal gaan sê op die einde van die dag, ja God, u het regverdig geoordeel. U het alles gedoen wat u kon doen. Daai persoon gaan nie die ewigheid beerwe nie, want hulle gaan nie kan oorleef in ewigheid nie, want hulle wil nie u koninkryk aanvaar nie. Hulle wil nie die eie ek opoffer nie. Alles moet gaan oor die eie ek, maar in u koninkryk het selfs u alles opgegee. So, daarom is hierdie gedeelte ook vir my so baie treffend. Romeine 11, 14 vers 11 wat sê, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. So selfs die duivel gaan sy knie voor die Here buig en sê, ja, u was reg, ek was verkeerd gewees. Hier is 'n gedeelte wat ek mee wil afsluit, dit is in ons Vrydag gedeelte, hier is 'n aanhaling uit Testimonies for the Church, deel 5, bladsy 473 en 474, en dan sal jy dit vir ons afsluit met gebed, asseblief, weet, dit lees soos volg, dit sê, Godse genade is hul enigste hoop, gebed hul enigste verdediging. Net soos Joshua by die engel gepleit het, sal die oorblyfselkerk in ootmoed en opreg gelowig deur Jesus as hulle middelaar om genade en verlossing pleit. Hulle is wel deeglik bewus van hoe sondig hulle lewens is en sien dus hul swakheid en onwaardigheid raak. So dryf selfondersoek hulle byna na wanhoop. Die verleiers staan gereed om hulle te veroordeel, net soos hy Joshua aktief teengestaan het. Satan wys op hulle vuil klere, hulle karaktergebreke.
Hy wys die hemelse hof op al hulle sondes, hulle swakhede en dwaasheid, hulle ondankbaarheid, hoe skreiend hulle afsteek teen Christus, hoe dat hulle hulle verlosser daarmee in oneer gebring het. Godse kinders skiet in vele opsigte tekort. Satan weet precies voor wat verleiding elkeen gesoog en derhalwe gesondig het. Hy gee oordrewe uiteensetting van daardie oortredings. Dan sê hy, gaan die Here my en my engele van sy aangezig verwyder, terwyl hy diegene wat aan dieselfde sondes as ek skuldig is beloon? U kan het nie doen nie, o Heer, en dit regverdig noem nie. Indien u koningskap van so aard is, is het nie in reg en geregtigheid gegrondves nie. Die reg kan net sevier as u uitspraak teen die mens lewer. Die volgelinge van Christus het inderdaad gesondig, maar hulle het nie hulle self van die bose oorgegee om daardeur beheer te word nie. Allermins, die sulkes het hulle sondes laat vaar. Met oprechte berou het hulle nederig tot Jesus gegaan en die hemelse voorspraak bepleit. Hulle saak in die hemelse oordeel. Die een wat die ergste onder sondaars ondankbaarheid moest deurloop, wat met beide hulle sondes en skuldbelydenisse vertrouwd is, het echter die laaste sê, mag die Here jou bestraf, o Satan, en voeg by, ek het my lewe vir die siele opgeoffer, ek het hulle name in my handpalms gegraveer. Testimonies for the Church, deel 5, bladsye 473 en 474. Wits, bid vir ons. Bly die oog. Dierbare Hemelse Vader, dankie vir hierdie week se les. Dankie Here dat ons iets niets kan leer. Ek vra dat u dit saam ons in ons harte sal graveer, dat ons dit saam met ons kan vat en sal kan versprei vir die res van die wêreld. Here, dat ons u werk kan klaarmaak, dat u gou kan kom. Here, ek bid dat u ons sal voorberei vir die Sabbat en dat u met ons sal wees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen, baie dankie Wits. Baie dankie julle sal ons ingeskakel vir vandag se les en vir hierdie week se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.